voor, ek is welkom in die huis. Die genade volg my, skermen rondom my sorg. Soos een herder, die goedheid en die liefde sal ewig by my bly. U is daar. Is daar vir altyd, die vat my aan, die laai my na, groen my velde, groen my velde. Is daar vir altyd, die vat my aan, die laai my na, groen my velde, groen my velde. Sal my onderkry, die vertroosting is vir ewig, die is altyd na by my. Die genade volg my, beskerming rondom my sorg. Soos een herder, die goedheid en die liefde sal ewig. Barmhartigheid, genade en vrede vir julle van God ons Vader en van Here Jesus Christus ons Here. Vir almal wat ook vanavond inskakel op die diens aanlyn, mag julle ook een groet wees in die wonderlike naam van die Here Jesus Christus. So ja, ons almal is dan maar op een area waar daar lig is, ne? Nie net fisies maar ook geestelik. So mag die Here ons ook gedurende die Pinkstertyd weer opnuut kom verlig, sodat ons se lig kan wees daar buite. As Pinkster nie ons gaan verander dat ons uitgaan en dat ons iets gaan doen en 'n verandering gaan maak daar buite nie, dan mors ons eindelijk ons tyd. So mag die Here jou verlig en mag die Here weer vir jou betekenis gee vanuit sy skrif om jou te bemagtig en vir jou te stuur en dan ook vir jou te lei en by jou te wees. Ons is besig sommer met 'n paar temas. Gisteraand het Heinrich vir ons gedoen, die Gees help ons om te glo. Vanaand gaan ons bietjie kyk oor waarom is die Gees gestuur. En dan gaan MG môre kom praat oor die Heilige Gees wat ons heel en ons eintlik kom genees en troos. En dan die laaste gaan Gerard donderdag vir ons afsluit om eintlik net te sê die Gees lei ons in die volle waarheid. Daarom, voordat ons begin vanavond, gaan ons saam sing. Ons gaan die fokus op die Here plaas, so ek vraag vir die orkes, of die band, of die, die drie musketeers, om vorentoe te kom, en terwyl julle sommer julle instrumente opneem, kom ons word stil, en kom ons bid, en ons vraag die Here dat hy ook ons fokus op hom sal plaas, ook vir die uur, of die 5 ure wat ons nou gaan saam wees, ek hou van preek. So kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hier kan wees en dankie dat ons
uit die woord uit kan lees. Here, dankie dat ons nie vervolg word as ons na een gemeente toe gaan waar ons uit die woord uit wil hoor. Nee, Here, ons neem dit baie keer as vanzelfsprekend. Here, maar dit is eintlik een verskriklike groot voorreg, Here, om hier te kan wees. Dankie, Here, dat ons tyd afstaan om te luister na die woord en help ons en maak ons ander mense as ons die uitstap, sodat die woord nie net hier tot stilstand in ons harte kom, maar dat het sal aangaan en verkondig word die wereld in. Ons kom bid en vra, as ons nou sing tot u, mag u ons fokus wees, as ons lees, mag Here ons op u fokus en die gees ons lei, en Here, as ons u uitgaan, mag u met ons wees. Dankie dat ons in u teenwoordigheid kan wees. In Jesus naam, amen. Julle is welkom, die wat ons staan, om saam te staan en sing. Ons gaan sing, ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal daar dan nog my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaakt het. Ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal daar dan hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde kom voor hom. Hy sal nie toelaat dat jy val nie, hy sal nie toelaat dat jy swem, want hy sluimer of hy slaap nie. Hy laat jou ewig wandel in die lucht. Hy laat jou ewig wandel in die lucht. Bedags sal die son jou nie steek nie, en s'nachts sal die maan jou nie bedreig. Hy sal jou uitgaan en jou ingaan, beveilig, beskerm vir altyd. Hy sal nie toelaat dat jy val nie, hy sal nie toelaat dat jy swem, want hy sluimer of hy slaap nie. Hy laat jou ewig wandel in die lucht. Hy laat jou ewig wandel in die lucht. Hy sal nie toelaat dat jy val nie, hy sal nie toelaat dat jy swem, want hy sluimer of hy slaap nie. Hy laat jou ewig wandel in die lucht. Hy laat jou ewig wandel in die lucht. Hy laat jou ewig wandel in die lucht. Volgende lied wat ons gaan doen is Great is the Lord and most worthy of praise. Die Engelse liedjie, kom ons sing hom saam. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God is holy place. The joy of the whole earth. And great is the Lord with whom we have to victory. He hates us against the enemy. We fall down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love.
For you are Lord, our God eternal, throughout earth and heaven above. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God is holy place. The joy of the all earth. And great is the Lord with whom we have the victory. He aids us against the enemy. We fall down on our knees, and Lord, we want to lift your name on high, and Lord, we want to thank you for the work you've done in our lives, and Lord, we trust in your unfailing love. For you are Lord, our God eternal, throughout earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you are Lord, our God eternal, throughout earth and heaven above. For you are Lord, our God eternal, throughout earth and heaven above. Ons kan maar gaan sit, al waar jy is. Ons gaan vanavond bykie kyk na die Pinksterfees, eerst bykie as 'n inleiding daarvan. Wil ek gauw so vra in die gemeente, wie weet waar die Pinksterfees vandaan kom? Wat was die Pinksterfees? As ons nou jare terugkyk, ek praat nou nie van 10 of 20 jaar terug nie, ek praat nou van duisende jare terug. Weet julle waar die Pinksterfees vandaan kom? Het is eintlik die woord Pentakosta, wat eintlik in die Grieks is die fees van die weke. Okay, so voordat die Christene die Pinksterfees eintlik toegeëien het, was die Jode het 'n fees gehad, die fees van die weke. So wat dan gebeur het is, hulle almal sou na Jerusalem toe gekom het, hulle sou eerste van hulle oes gebring het, en dan sou hulle 'n massiewe fees daar gevier het om dankie te sê vir die Here vir die oes wat ingekom het. En dan sal hulle ook natuurlik hierdie wat hulle ingebring het, sal hulle bring na die tempel toe en hulle sal ook van die opbrengs wat hulle bring, sal hulle dan gebruik eintlik vir hierdie fees. So hulle het vir die Here dankie gesê vir eintlik dat hy vir hulle gesorg het. So dis aan die einde van die oes tydperk. En interessant, wanneer gebeur die Pinkster dan? Help my gou. Wanneer swaai dit om na waar die gees uitgestort word? Julle lees ons Bybel, ne? Handelinge 2, ne? Wat gebeur in Handelinge 2? Die fees van die weke vind plaas en mense kom allemaal na Jerusalem toe om die oes in te bring en hulle vier hierdie massiewe fees en dan in hierdie fees wat hulle vier, dan stort die Here die Heilige Gees uit en dis dan wat die ouens sê, maar jette, die ouens is dronk en ander sê, maar ons hoor hulle in ons eie taal. Die interessant dat, as ons gaan kyk byvoorbeeld Paasfees, was die fees wat gevier was in die Ou Testament, dat die lamse bloed aan die deerkosyne gever was, sodat die gees verby kan gaan en die seuns, die eersgebore seuns, nie sal doodmaak van die Israeliete nie. En wat gebeur dan op Paasfees in die Nuwe Testament? Die Here stel die nagmaal in.
Nee, en hy sê, my bloed gaan vir jou vloei, my lichaam gaan vir jou breek, so ek raak amper die lam wat voor jou dier of voor jou hart kom verf en sê, die gees maak jou nie meer dood nie, die gees gaan by jou voorbij, want ek het die offer volledig betaal. En dan die Pinksterfeest, dat die Here dit al van eeuwe af voor die skepping bepaal het, dat die Pinksterfeest wat die Jode gevier het, die feest van die weke, om te sê, dankie vir die oes wat ingekom het, word nou vervang, of word nou, kry sy dieper en sy volle betekenis, dat die gees uitgestort word. So as ons dan Pinksterfeest eindelijk vier, dan sê ons eindelijk een ding, dankie Here vir die oes, nee, en ons sê vir die Here, help ons om ook uit te gaan, en weer na die saailand toe te gaan, en weer die oes in te bring. Is dit nie mooi nie, nee? Dat dit raak amper die Pinksterfeest, dat het gaan nie net oor ons nie, maar het gaan oor die oes wat volgende jaar ingebring gaan word. Die Pinksterfeest het dan ook in Suid-Afrika een specifieke betekenis, ek weet nie wie van julle weet, hierdie Andrew Murray, julle het gehoor van hom, Andrew Murray het in die 1800s, 1900s, het hy groot Pinkster, wil ek amper sê, hervorming en revival eintlik gebring, hy was een Dutch Reformed Reverend, een NG predikant, en hy het sale het hulle vol gemaak, en mense het by mekaar gekom, en die stories en die verhale wat jy daar lees, is dat letterlik wat gebeur in Handelinge 2, so hierdie is 200, nie is 200 jaar terug nie, dat hulle voel die plek begin skit, en die gees van die Here kom in, en die tonge van vuur kom sit op mense. Dis die goed wat ons lees in die Bybel, maar dis die goed wat waar is vir elkeen van ons, dat die fees herhaal homself. Dit gebeur nie net in Handelinge 2 nie. So as ons die week by mekaar is, mag die Pinkster nie net oor ons gaan nie, maar ons moet krag ontvang van die Heilige Gees, om getuies te wees na buite, die oes te gaan insamel, en dan ook vandag dankie te sê vir die Here. So ons gaan vanaand kyk specifiek, en is goed dat hulle vir my die thema gegee het, want ek is maar net evangelis, ek wil graag net mense vertel van Jesus, ek wil net die oes inbring. Toe vra hulle die thema wat ek moet hanteer, is om te vra, hoekom is die gees uitgestort? Hoekom het God die gees gestuur? En die tekstgedeelte is Johannes 14, ek hou baie daarvan as een groep predikante of mense by mekaar kom en hulle kies tekste saam en jy krijg een tekst wat eindelijk mooi inpas by hoe die Heere vir jou boodskap en een woord gee daar oor. So ons gaan saam lees Johannes 14, ons gaan die hele Johannes lees, Johannes 14, ook nie hele Johannes nie, ek kan dit ook doen vanavond. Kom ons gaan lees saam Johannes 14 vanaf vers 1. Voordat ons lees met die woord oop voor ons, kom ons bid saam. Here, dankie dat ons die woord kan lees. Mag dit nie net een historiese boek wees, vol verhale nie. Mag dit een brief wees, wat in ons hart kom lê en ons laat leef. Mag ons gaan uitleef wat die woord van ons vra, en mag ons vanavond mooi luister. Mag u ook dan so vir my gebruik, wat nou gaan lees uit die woord uit, en Here, dit gaan oopbreek, Deur die kracht van die Heilige Gees, Here, en mag ek met angst en bewing eintlik kan sê, so sê die Here. Here, ons kom bid en vra, u leiding dus met die Gees, want sonder dit is dit leefwoorde. Ons kom bid en vra dit in Jesus naam, Amen. So Johannes 14 speel af voor Jesus gekruisig is, en nou gaan hy vir hulle sê, hoekom hy die Gees gaan stuur, en dan gaan ons een bykie daarna gaan kyk oor hoe die disciples in die gedeelte is, maar hoe hulle dan verander nadat die gees oor hulle uitgestort is. Kom ons lees saam Johannes 14 vanaf vers 1. Julle moet nie ontsteld wees nie, glo in God en glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie woonplek. As het nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaakt het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. Thomas sê toe vir hom, Here,
ons weet nie waar jy nie gaan is, hoe kan ons dan die weg daarin ken? Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. As jylle my ken, sal jylle my Vader ook ken, en van nou af ken jylle hom en sien jylle hom. Toe sê Filippus vir hom, Here, wys vir ons die Vader en dit sal genoeg wees. En Jesus sê vir hom, ek is al so lank by jylle en ken jylle my nie, Filippus? Wie my sien, sien die Vader. Hoe kan jy dan sê, wys vir ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek met jylle praat, praat ek nie uit my eie nie, maar kom van die Vader wat in my bly en sy werke doen. Glo in my, omdat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders, glo op grond van die werke self. Dit verseker ek jylle, wie in my glo sal ook die dinge doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek na die Vader toe gaan. Wat jylle ook al in my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik kan word. As jylle my iets in my naam vra, sal ek dit doen. As jylle my lief het, sal jylle my opdragte uitvoer. Ek sal die Vader vra en hy sal vir jylle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by jylle te wees, naamlik die Gees van die waarheid. Die wêreld kan hom nie ontvang nie, omdat hulle hom nie sien nie en hom nie ken nie, maar jylle ken hom, omdat hy by jylle bly en in jylle sal wees. Ek sal jylle nie as weeskinders achterlaat nie. Ek kom weer na jylle toe. Nog net 'n klein rukkie en dan sien die wêreld my nie meer nie, maar jylle sien my omdat ek lewe en jylle sal lewe. Daardie dag sal jylle weet dat ek in my Vader is en jylle in my en ek in jylle. Wie my opdragte het en dit uitvoer, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hê en ek sal hom ook lief hê en my aan hom openbaar. Judas, nie Judas Iskariot nie, vra toe vir hom, Here, hoe kan ons dit dan, of hoe kan ons dit, dat u aan ons gaan openbaar, en nie aan die wêreld nie? Jesus antwoord hom, as iemand my lief het, sal hy my woorde te harte neem, en my Vader sal hom lief hê. En ons sal na hom toe kom, en by hom woon. Wie my nie lief het nie, neem my woorde nie te harte nie, en die woorde wat julle hoor, is nie myne nie, maar die Vader sin wat my gestuur het. Dit sê ek vir julle, terwyl ek nog by julle is. En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer, en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moet nie ontsteld wees nie, en julle moet nie bang wees nie. Julle het gehoor dat ek vir julle gesê het, ek gaan weg, maar ek kom weer na julle toe. As julle my lief gehad het, sou julle bly gewees het dat ek na die Vader toe gaan, omdat die Vader groter as ek is. En nou sê ek dit vir julle voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. Ek sal nie meer lank met julle kan praat nie, want die owerstes van hierdie wêreld is aan die kom. Hy het geen mag oor my nie, maar die wêreld moet weet dat ek die Vader lief het, en daarom doen wat die Vader my beveel het. Staan op, laat ons hiervan af weggaan. Ons lees net tot sover die teksgedeelte, en die vraag wat ons vra vanaand is, hoekom het die Vader die Heilige Gees gestuur? So ek sê, hierdie teks gebeur ver voordat Jesus gekruisig word, dit gebeur voordat hy opstaan, dit gebeur voordat hy opvaar, dit gebeur voor die Heilige Gees uitgestort word. So wat doen die Here hierso? Hy profeteer, of hy sê eintlik wat gaan gebeur. En hy berei sy disippels voor dat as dit gebeur, dat hulle dit kan ken en dat hulle kan weet, dit is wat moet plaasvind. Julle sien dat die disippels verstaan dit nie hierso nie.
Hulle verstaan dit nie voor sy kruisiging nie. Hulle verstaan dit nie as hulle self gaan toesluit in 'n bokamer omdat hulle bang is na sy kruisiging nie. Hulle verstaan dit nie eers met die hemelvaart nie, want wat doen hulle met die hemelvaart? Hulle staan en hulle kyk en hulle wag. Wat het hy hier vir hulle gesê? Ek gaan weggaan en ek gaan weerkom. Die owerstes gaan my doodmaak. So, hy het alles eindelijk vir hulle gesê, maar hulle het nie geluister nie, want hulle het gedink dit gaan oor hulle. Na die opvaarding, as hulle terug gaan na Jerusalem toe, dan wag hulle daar op die gees soos wat hy vir hulle gesê het, en eers as die gees oor hulle kom, dan verstaan hulle wat hy hierso gesê het. In hierdie gedeelte is daar 'n paar goed waarna ek wil kyk, en ek dink mens kan oor baie gedeeltes in die tekst spreek, maar as jy hom wil saamvat, dan gaan het daar oor dat Jesus gaan om plek voor te berei. Dit is Jesus se werk, dis wat hy sê, dis wat ek gaan doen. En terwyl ek besig is daarmee, waarmee moet julle besig wees? Julle moet besig wees om dit wat ek gedoen het voor te sit. Daar is 'n gedeelte in die tekst wat hy sê, julle sal doen wat ek gedoen het en nog groter goed. Dan kan ons dadelijk dink, joh, gaan ons allemaal op water loop? Wie van julle het al op water geloop? Nee, gaan ons allemaal wonderwerke doen? Gaan ons allemaal, wat het Jesus gedoen en wat is daar wat ons doen wat groter as Jesus is? Kan julle my help? Jesus het die aarde verlaat, hy sê, julle gaan groter goed doen, en dan sê hy, want ek sal by die Vader wees. So dis iets wat hy nie meer hier doen nie, maar wat hy deur ons gaan doen. Jesus los hierdie aarde met 12 disciples, 'n paar vrouens, en ons weet nie hoe groot die groep was nie, maar kom ons sê 35. Die Here los die aarde met 35 volgelinge. Is daar vandag net 35 volgelinge van Jesus oor? Ek hoop nie so nie, ons trek omtrent by 1.8 biljoen mense wat bely hulle glo in Jesus Christus. Kan julle sien wat die tekst hier sê? Hy sê, ek gaan om plek voor te berei, julle kan, as julle my naam iets vra, dan gaan ek dit doen. Waaroor gaan dit? Dit gaan daar oor dat ons mense na Jesus toe moet lei. Hy gaan die voorspraak stuur om ons te help daarmee. Ons gaan groter goed doen as wat hy doen, maar ons kan dit net doen, omdat hy gedoen het wat hy gedoen het. Ons doen het deur 'n eenvoudige boodskap van die evangelie, van die dood, die betaling van sonde, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe, wat ons bely en wat ons verkondig aan ander mense. En as hulle glo, dan ken hulle vir Jesus, en hulle ken die Vader, en hulle ken die waarheid. In hierdie gedeelte, dan praat die Here oor die voorspraak wat hy gaan stuur. Die woord daar in Grieks is parakletos. Nou ek weet nie wie van julle weet wat 'n voorspraak is nie. Ek het gaan kyk in Google, nee, waar ek my vrou gaan vra, sy weet alles, nee. Ek het gaan kyk in Google, nee. In Google staan daar, 'n voorspraak is iemand wat, vooral in 'n hofsaak of in 'n regsgeding, al die wettige dele uitsit, so dat allemaal weet wat om te doen. Dis die voorspraak, so 'n voorspraak voor 'n rechter, sal sê maar alwees wat, sê, hierdie is die riglyne wat julle moet volg, hierdie is die goed wat julle moet doen, so dat hierdie 'n ordelike gesprek of eintlik 'n ordelike samekom sal wees. Dit is wat die voorspraak doen, so die voorspraak leer jou wat die wette en die reëls is. So hierdie woord dan parakletos of die Heilige Gees wat hy stuur, wat kom doen hy? Hy kom leer vir die disippels presies wat Jesus hulle geleer het. Hy leer nie iets anders te vir hulle nie. Hy verander nie wat Jesus gesê het nie. Wat sê Jesus in die gedeelte? Hy sê, ek praat, ek en die Vader is een en is die woorde Jesus sin. Hy sê, nee, die woorde is my Vader sin en dan wat sal die Heilige Gees doen? Hy sal ook sê wat die Vader en wat ek sê, so hulle werk nie teen mekaar nie. En die opdrag van die begin af, is hierdie opdrag van die woorde wat Jesus daar spreek. Hy sê, vrede gee ek vir julle, nie die vrede wat die aarde gee nie, maar gee vir julle ware vrede. Wat is die eerste boodskapper wat aan die mens verskyn en iets sê oor Jesus? Is die engele, nie? Die engele verskyn en wat sê die engele?
Wat sê die engele? Ja, as een van julle al ooit binne in 'n kerkkonsert was, wat sê die engel vir die skaapwagters? Moenie bang wees nie. Ek bring vir julle 'n boodskap, 'n goeie boodskap van wat? Van vrede en vreugde vir die mens in wie God 'n welbehae het. So die boodskap was nog altyd vrede tussen die Vader en die mens. En hoe bewerkstellig Jesus hierdie vrede? Hy bewerkstellig het deur die kruisiging, deur die dood, deur die opstanding. Hy kom doen dit. Hy kom maak vrede tussen ons en God. En wat hy dan wil hê ons moet doen is ons moet hierdie vrede gaan uitdra en ander laat besef daar is vrede tussen die Vader en ons. Interessant die woorde wat Jesus kom sê in die bovertrek waar hulle weggekruip het nadat hy opgestaan het, as hy tussen hulle verskyn, wat sê hy vir hulle in Lukas? Hy sê vrede vir julle. Hy sê nie daar is iets wat hulle nog moet doen nie, hy sê daar is vrede en vergifnis van sonde en dan stuur hy hulle uit, dan sê hy, gaan nou en verkondig die vergifnis van sonde en die vrede wat daar met die Vader is. Is dit nie lekker om vir iemand anders te sê, weet jy wat, daar is werkelijk vrede tussen jou en God. En jy het niks gedoen daarvoor nie. Is dit nie 'n goeie boodskap nie? Imagine jy moet nog vir iemand sê, ja, maar jy moet nog dit, of jy moet nog dat, of jy moet nog dit. Nee, daar is vrede, en vrede kom deur een, die weg, die waarheid, en die lewe, Jesus Christus, jy kry die vrede deur in hom te glo. En is interessant dat die disippels dit nie hier verstaan nie, want dis nog voordat alles gebeur, en hulle die gees nog nodig. So daarom, om die vraag te antwoord vanaand, die gees word uitgestort om die vrede te bevestig, dan sal ons ook altyd sê, die Heilige Gees is, wie is hy? Hy is ons trooster, het julle dit al gehoor? Waaroor troos hy ons? Hy troos ons deur te sê, alles is reg tussen jou en die Vader, Jesus het betaal, ek sal jou nooit alleen los nie, jy het die ewige lewe, is daar enigszins 'n groter troos as dit? Wie van julle wat nou ouer is, die Heidelbergse katechismus, wat sê die eerste vraag? Kom ons kyk of julle kan onthou. Wat is my enigste troos in lewe en in sterwe? Wat is my enigste troos? Dat ek aan Jesus Christus behoort. Nie net my liggaam, maar met my siel en alles wat ek is, en daarom rig ek my lewe in volgens hom. Nee? Daar is geen groter troos as dit nie. Hierso verstaan die disippels dit nie. En dit is maklik vir ons om dit dalk nie te verstaan nie, maar as jy die gees sê, dan begin jy dit verstaan. Wat doen die disippels hierso? Hulle vra, Jesus sê, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. Wie vra vir hom eerste hierso? Eerste kom Thomas, die ongelowige een, en dan sê hy, Here, hoe sal ons die weg ken, as ons nie weet waar hy gaan nie? En sê hy, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En interessant, dan die twee ander disippels wat die vra dan, Thomas het 'n vraag oor die weg, Filippus vra oor die waarheid, hy vra, hoe gaan ons die waarheid, hoe gaan ons die Vader ken? Dan sê hy, maar ek het klaar vir jou die waarheid gewys, ek en die Vader is een. En dan kom Judas, nie Iskariot nie, dan kom Judas en Judas vra eintlik, maar hoe gaan ons lewe nou sonder u? En Jesus het klaar gesê, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. Die groot ding wat ook in die teks voor, oor en oor en oor voorkom, wie kan vir my sê, wat het uitgestaan vir julle? Jesus het iets gesê van sy kinders en van die wat die gees ontvang, wat sal hulle doen? Wat sal hulle doen? Maak hy sinnetjie klaar, die wie my lief het, wat sal hulle doen? Die wie my lief het, sal my opdragte uitvoer. En dan draai hy om aan die einde en sê hy, die wat my opdragte uitvoer, het werkelijk die Vader lief. Wat is 'n opdrag? Die opdrag om te verkondig, hy gaan, hy maak plek gereed, hy het gesterf, hy het opgestaan, daai opdrag uit te voer. As ek dit uitvoer, dan wys ek eintlik, ek is vir Jesus lief. Daarom ook in die gereformeerde kerke bely ons, jy word nie gered deur dade nie, maar die dade vloei voort omdat jy gered is. Ek sê dit weer, jy word nie gered uit dade uit nie, maar die dade vloei voort omdat jy gered is. Omdat jy vir Jesus lief is, gaan doen jy dit, gaan verkondig jy die evangelie. So daarom wil ek vanaand dan die geleentheid gebruik, en ek hoop dat ons met gees vervulde ore nou sal luister, om die evangelie weer te ontvang, en ook
bemagtig sal word om die evangelie uit te dra aan ander. Want die disciples het nie die hele verhaal gehad hier nie. Ons het die hele verhaal. So ons kan vanavond mekaar toerus en ons kan uitgaan en ons kan vir iemand die evangelie gaan verkondig. As jy jou hand so vat, kyk gou na jou hand. Nee? Almal het 'n hand, kyk maar na jou hand, nee, gou. Okay? En jou hand het 5 vingers. Jou duim, maak hom jou duim so, hy wys opwaarts, en dit herinner my aan genade. Waarvan af kom genade? Dit kom slegs van God. Ons kan hierdie tekst gebruik en ons kan sê, hy gaan om plek voor te berei, en as ek hierdie genade het, gaan ek eendag saam met hom wees. Dit is sharp, nee? Dit is 'n goeie boodskap. Efesiërs 2 vers 8 tot 9, dan sê hy, julle is inderdaad uit genade alleen gered. Dis nie iets waarvoor jy hoef te werk of iets waarvoor jy hoef te betaal nie. Dit is verniet. Jy het dit nie verdien nie, jy het niks gedoen daarvoor nie. So kyk gou na die duim. Sjap, dis goed, dis genade van God af. En dan gebruik ons ook die duim om te hike. Wie het al ooit gehike? Ek denk van die ouwe mense sal sê, my pa het al een keer gehike van Stellenbosch af tot in Bloemfontein om my ma te gaan kuier. Ek denk toe trouwens is sommer met hom, jy weet, so, maar hike, nee, as jy hike, dan verwag jy nie om iets te betaal daarvoor, nee, so, ons kry verniet die ewige lewe, dis nie iets wat ons hoef te doen of voor te werk nie. Dan, die wysvinger, wys gou na allemaal toe in die kerk, dan sê jy gou, jy sondig, jy sondig, jy sondig, jy sondig, en dan wys jy na jouself toe, dan sê jy, en jy is sondig. Ons spreek so baie keer in die kerk, praat ons van die heilige drie-eenheid. Wat is die heilige drie-eenheid? Vader, Seun en Heilige Gees. Weet julle wie is die onheilige eenheid? Me, myself en I. Nee? Dis baie keer, ons is sondig in onsself. Nee? En as jy hierdie vinger nou onthou, dis die wysvinger, jy wys gewoonlik iemand se sonde uit, maar daar is drie vingers wat terugwys. Want dis wat die Bybel bely. Hy sê, hoekom moet hierdie 'n geskenk wees? Hoekom moet dit verniet wees? Hoekom moes die Here doen wat hy doen? Want ons is sondig en ons is ver weg van God af. Romeine 3 vers 23 praat daaroor. Hy sê, ons allemaal het gesondig en ons ontbreek aan die heerlijkheid van God. Romeine 6 vers 23 sê, die betaling van my sonde is die dood, maar die geskenk van God is die ewige lewe. En dan die middelvinge, ons wys hom nooit alleen as ons met iemand praat oor die evangelie nie, want ons het nou net gepraat oor sonde. Partykie as ek in die oggende ry in die kar en ek sien, dan dink ek, jy te verkondig, hierdie ouens ook die evangelie, maar hulle is besig met 'n ander evangelie, nee. So die middelvinger, as jy hom so hou, dan sit die grootste vinger, hy steek uit bo al die ander vingers, en dit moet ons herinner aan God, dat hy groter as alles is. So wat sê die woord oor God? So eerstens die woord sê, genade is verniet, ons kan nie werk of het verdien nie. Ons is sondaars, ons verdien die dood, daarom moet dit 'n geskenk wees. Hoekom moet ons die dood verdien? Wat sê die Bybel? God is heilig. Daar is een verhaal in die Bybel, die ouse naam is Ursia. Hy het in die Oud Testament hulle die ark gedra, nou nie Noagse arkie, dit sal bietjie moeilik wees om te dra, die ark van die verbond, nee. En toe hulle dit in die beeste en alles het gedra, en hulle het op die pale gedra, en toe die ding val, toe gaan hy en hy duik en hy keer dat hy die ark nie op die grond val nie, en raai wat gebeur met hom toe hy aan die ark vat. Ja, ons sal gedink het, jy moet een geskenk kry, want jy het die ark van die Here gevang, nee. Wie van julle kan sê, ek het al die ark van die Here gevang, jy weet, soos, dis een, maar hy gaan dood, hoekom gaan hy dood? Want hy is sondig, en hy kom in die teenwoordigheid van God. So in die Oud Testament ook, as die priesters hulle self nie gereinig het nie, en hulle het in die tent van ontmoeting gegaan, wat het gebeur? Hulle het dood gegaan, nee. So God is heilig, en daarom, omdat ons sondig is, as ons in sy teenwoordigheid kom, gaan ons dood. Terwyl die wêreld wil die eerste vir ons iets anders te leer, die wêreld wil leer, jy is nie te bad nie, jy is ok, jy is nie sondig nie. Kry net gou kinders, ok, nou nie voordat jy trou nie, maar kry net gou kinders, dan sien jy dat sonde is deel van ons geboorte af. Nee. God is heilig, hy is regverdig, hy moet die sonde straf, maar hy is ook lief vir ons en hy wil nie die sonde straf nie. So daarom, elkeen van julle wat al 'n kind was, of wat 'n ouer is, weet, jy moet baie keer 'n kind straf vir dit wat hulle fout doen, maar jy wil nie die kind straf nie, maar jy moet. So God moet ons doodmaak vir ons sonde, maar hy wil nie, want hy is lief vir ons. En kan jy sien die probleem? Kan julle sien wat die probleem is? Die probleem is, hy moet ons doodmaak, maar hy wil nie.
En wat doen hy dan? Julle weet dit, wat doen hy dan? Hy word mens. En dis waar ons verskil van alle ander godsdienste, want dit is 'n verhouding, dis nie 'n godsdienst nie. Hy word mens omdat ons nie hom kon bereik nie. Maak nie saak hoe goed jy is nie, jy kan nie God behaag nie. Jy kan nie hom ooreed om jou te aanvaar nie. Hy word mens en hy leef perfek en hy kom sterf van die kruis. Die ringvinger herinner my aan Jesus, want die dag toe ek die ring aan sit, toe sê ek vir my vrou, ek sal vir altyd saam met jou wees. As jy voor in die kerk staan en die bruid kom in, die Bybel praat oor ons is die Here se bruid en hy is die bruidegom wat wag op ons daai oomblik. So daarom onthou ek dat Christus is die ringvinger. En dan met Christus is daar drie goed om belangrik is as ek met iemand praat oor Christus. Ek moet vir hulle sê, Jesus is God. Jesus is sommer net 'n profeet of 'n goeie mens nie, hy is God homself. Hoe wys hy dit? Hy wys dit deur sy wonderwerke. Hy sê dit self, ek en die Vader is een in die teks byvoorbeeld. Hy kom wys dit deur sy opstanding. Hy wys dat hy God is, maar hy is ook mens. Hoekom moes hy mens wees? Hoekom moes hy mens wees? Wat kon hy nie gedoen het as God nie wat hy moes doen as mens? Hy moes doodgaan. As hy nie kon doodgaan, hy kon hy nie in ons plek doodgaan nie, en God is ewig, daarom moes hy mens word. So volkome God, volkome mens, hy sterf, en dan word hy, as hy opstaan, word hy ons Here en ons Verlosser, hy verlos ons deur in ons plek te sterf, hy word ons Here deur op te staan en ons nou te lei met die Gees en te sê, volg my, en gaan verkondig hierdie vrede aan ander mense, wat nie jy bewerkstellig het nie, maar wat Jesus bewerkstellig het. En dan hier laaste, nou wil sommer hier net 'n stoel as 'n voorbeeld gebruik. Baie mense, en dit grief my bietjie, baie mense deesdae maak geloof die kern van ons geloof. Wat is die kern van ons geloof? Jesus is God. Dis die kern, dis die rede hoekom ek geloof het, dat ek in hom kan glo. Geloof is nie groter as God nie. Ek kan nie deur geloof God manipuleer nie. God is bo geloof. En baie keer dan sal mense sê, maar solank ek net vir God ken. Ek wil die stoel as voorbeeld gebruik. Wat is hierdie? Dis 'n stoel. Hoekom is dit nie 'n klippie? As jou ma en pa vir jou geleer het van kleins af, hierdie is 'n klip, dan sal jy met almal gestry het en gesê, hierdie is 'n klip, want dis kennis, né? Dis kennis dat hierdie 'n stoel het, ons weet hoe dit lyk. Ons kan vir Jesus ken en ons kan lees van hom in die Bybel vanaand. Ons kan hoor wat hy gedoen het aan die kruis en deur sy opstanding, maar dit kan net kennis wees. En dit kan vir jou niks beteken nie. Beteken hierdie stoel vir my iets as hy hier staan? Niks nie, né? Baie keer dan klou mense aan Jesus vas, as ek bietjie moeg raak, dan kan ek gou-gou gaan sit op die stoel en dit kan tydelik vir my help, maar baie mense gebruik die Here amper so. Hulle gebruik hom net om te sê, ag Here, ek het nou 'n werk nodig. Hoe meer ons die evangelie van vrede en verlossing van aan mense gaan verkondig, hoe meer kom ek agter as jy vir mense vra, wie is Jesus en wat het hy vir jou gedoen? Baie min mense antwoord, hy het vir my gesterf aan die kruis en opgestaan en ek is verlos daardeur. Meeste wat mense antwoord, hy het vir my 'n werk gegee, hy gee vir my, hy sorg vir my elke dag. Hy doen daai goed ook, maar dis nie waaroor Jesus gaan nie. Die Bybel praat in 1 Korintiërs 15, dan skryf Paulus, dan sê hy, as jy net vir Jesus staat maak op hierdie lewe en sy goed, dis die genesing en die goed is, as jy net op hom staat maak vir hierdie goed, dan is jy die bejammerwaardigste mens in die heelal, nie net op die aarde nie, in die heelal, want hoekom? Dit gaan oor sy dood en sy opstanding, dit gaan oor ewigheid. So, die stoel beteken niks as ek weet, is 'n stoel nie. Die stoel beteken nie iets as ek gaan sit op hom, nou ek wens net altyd as ek hierdie ding doen, die stoel moet net nie breekie, want dan val my hele voorbeeld daarmee heen, ne? So as ek sit, dan beteken die stoel iets vir my. En dis wat die Here vra deur die vrede en die verlossing van God te verkondig. Ek kan dit sê, maar as ek dit nie aanvaar nie, dan is dit soos 'n stoel en is 'n stuk kennis, en ek dink ek moet nog iets doen om gered te word. Ek hoef niks te doen nie. Ek kan net glo.
En dis hoekom baie ouens maak geloof iets wat fisies is, iets wat jy moet doen, iets wat jy moet najaag, en as jy dit nie te erg najaag nie, dan gaan jy nie gered word nie. Dis dade. Dis redding deur dade, ons glo nie dit nie. Jy is gered deur genade alleen. Jy het kennis van Jesus en jy vertrou dat jy gered word deur dit. Deur Jesus wat gesterf het en opgestaan het. So daarom, kyk gou na jou hand, vinnig, laat ek gou vinnig deurdraf. Genade, verniet van God, ek word gered daardeur, ek verdien dit nie of werk jy daarvoor nie. Ons allemaal is sondaars, ons verdien die dood, maar, alhoewel God heilig is en regverdig en my moet doodmaak, is hy lief vir my en hy wil my nie doodmaak nie. Hy maak een plan, deur mens te word in Jesus Christus, deur God te wees en geen sonde te doen nie, die dood te oorwin, te betaal vir my deur dood te gaan in my plek, en hy is my redder en my verlosser. En al wat ek moet doen om hierdie geskenk te ontvang, is ek moet net glo. Ek moet net glo. Wat stop ons, dat ons die hele verhaal het, en nie net die verhaal of die Johannes 14, waar die disciples dit nie verstaan nie, wat stop ons om in Pinksterfees nie net by mekaar te kom en dankie vir die Here te sê vir allemaal wat gered is, dankie vir die oes nie, maar om uit te gaan en die oes te gaan versamel. Niks stop ons nie. Niks nie. Kom ons vra vir die Here dat die Pinkster nie net paar goeie preke sal wees nie, maar dat ek in die Pinkster sal kan uitgaan en dalk vir 'n kollega of 'n familielid of 'n vriend of 'n totale vreemdeling dalk die woord en die waarheid en die verlossing in Christus sal verkondig. Die vrede wat God bewerk het deur hom. Ons het in die voorportaal is daar 'n paar Bybels. Jy is meer as welkom as jy voel daar's iemand wat die Here op jou hart lê om 'n Bybel mee te deel. Daar's 'n hele paar Johannes evangelies. Dis baie goed om 'n Johannes evangelie, dis die hele boek van Johannes, met iemand te deel, voordat jy vir my Bybel gee, want dan as hy dit lees, dan baie keer gee ons Bybels uit en die ouens gaan lees het, maar as hy het lees en sê, as jy het klaar gelees het, kom hier gesprek met my daar oor, en dan sorg ek dat jy 'n Bybel kan kry, ne? Ons het bandjies wat ons om ons arm sit, om die evangelie wat ons vanavond gehoor het, te kan verkondig aan ander mense. Ons het Bybelmerkie, 'n kaartjie, wat sommer die tekste in die hand evangelie vir jou verduidelik. En ja, dis alles verniet. Kom kry vir jou en word bemagtig, nie net deur die woord nie, maar ook deur 'n manier om dit te doen, om iemand te lei na Jesus toe gedurende hierdie Pinksterfees. Kom ons maak dit 'n Pinksterfees waar ons sê, dankie Here vir die oes wat ingekom het, maar ook Here, stuur ons om die oes te gaan insamel. Mag ons die weg, waarheid en lewe in Jesus Christus verstaan en dat hy die enigste manier na die Vader toe is. Geen ander redding is vir ons gegee nie, behalwe die naam van Jesus Christus. Amen. Here, dankie dat ons kan saam bid en kan weet, Here, dat die boodskap van die eeuwe is nie 'n moeilike een nie. Die boodskap van die eeuwe is so maklik dat enige mens dit kan verstaan. Enige mens dit kan hoor en dit kan aanneem. En dis juist die wonder, Here, dat u nie geleerde en slim mense gekies het nie, maar dat u normale mense soos ek, Here, soos ons hier wat vanaand is, gekies het om die wêreld te verander deur nie hulle dade of hulle werke of hulle goedheid nie, maar deur u verlossing aan die kruis, u verhaal van redding, u verhaal van vrede tussen die Vader en ons. Help ons om bemagtig te wees, om ons wat die hele storie en die verhaal ken, te hoor vanaand dat die Gees uitgestort is en uitgestuur is, om ons te bemagtig om dit te gaan verkondig. Ons bid en vra, vul ons nou weer met die Gees, as ons hier uitgaan, dat ons vir u getuies kan wees. In Jesus naam. Amen. Ons gaan afsluit met die laaste lied en dan ook die collecte by die deur gaan alles vir Bybelverspreiding, wat ons maar ook dan toelaat om die Bybels vir iemand
verniet te kan gee. Heer van die heiliges, U wat was en U wat is, ek sal sing. Ek sal sing. Die liefde sal verhewig staan, die liefde sal ook my kom haal, ek sal sing. Ek sal sing. En die geest en die bruid roep uit ons wacht, ons mag, ons verlang, na hy heer, na hy heer. Kom, Jesus, kom, vir die bruid, vir hier die mens wat voor u staan. Kom, Heilige Gees, en reinig ons, vir die bruiloft van die Lam. Jesus, kom, Jesus, kom, Jesus, kom, toch kom. Van die hewigheid, oorwinnaar van die laaste strijd, ek sal sing, ek sal sing. Die liefde sal verhewig bly, die dag sal kom, die nacht verdwijn, ek sal sing, ek sal sing. En die geest en die bruid roep uit ons wat ons mag, ons verlang, na hy heer, na hy heer. Kom, Jesus, kom, vir die bruid, vir hier die mens wat voor u staan. Kom, Heilige Gees, en reinig ons, vir die bruiloft van die Lam. Jesus, kom, Jesus, kom, Jesus, kom, toch, kom, Jesus, kom. Vir die bruid, vir hier die mens wat voor u staan. Kom, Heilige Gees, en reinig ons, vir die bruiloft van die Lam. Jesus, kom, Jesus, kom. Jesus, kom, toch, kom. Jesus kom sê dat my vrede los ek by jou. Nie vrede wat die wereld ken nie, maar die ware vrede. Gaan jy wat om ken as weg, waarheid en lewe, gaan verkondig die vrede aan die wereld wat hier om gekry is. Gaan in sy vrede en in sy seën. Amen.